Goeiedag, ek is Lizaan Du Plessis. Ek woon in die pragtige Wes-Kaap saam met my man en my twee dogters. Ek is 'n arbeidsterapeut en ek het 20 jaar ondervinding in die identifisering en behandeling van babas, kleuters en jong kinders, veral met sensoriese prosesseringsprobleme. Ek is ook 'n outeur en 'n internasionale spreker. My persoonlike reis sluit onder andere jare van infertiliteit in, 'n premature babatjie en 9 huurhuise in 3 lande in die afgelope 12 jaar. Ek weet hoe dit voel om ouer te wees in die 21ste eeu en aarzel nie om my vrese en my foute te deel nie. Geen ouer of geen kind is perfek nie. Daar bestaan nie iets soos 'n superma of 'n superpa nie. Slegs 'n doelgerigte ouer. Ek het 'n passie om vir ouers, onderwysers en terapeute te ondersteun, te inspireer en te bemagtig. Alles wat ek doen by doelgerigte ouerskap word gegrond op twee beginsels. Kinders met groeiende lyfies en ontwikkelde breine het volwassenes in hulle lewe nodig wat liefdevol, koesterend, empaties en konsekwent is en waarmee hulle 'n sterk band kan smee. Elke kind en selfs volwassenes is geskape met 'n unieke temperament en wanneer ons dit verstaan, kan ons ons kinders se ontwikkeling ondersteun, uitdagende gedrag hanteer en sterk verhoudings vorm. Ek sien uit om 'n doelgerigte ouerskapreis saam met julle hier by Finesse aan te pak.